Hallo, ek is Willie de Beer, of soos party mense my noem, Willem de Beer. Ek het professioneel sport gedoen, specifiek atletiek, en ek het die voorreg gehad om op verskillende plekke deel te neem. Dit is nie 'n maklike pad nie. Mens werk mos maar vir sukses en vir drome en dinge. En dit het nie dadelik gebeur nie, natuurlik. As 'n tiener ook nou, was dit maar net gedagtes. Dit is eers op die ouderdom van 16 wat ek gedink het, maar dit is eintlik moontlik. Daar's 'n kans wat dit kan uitwerk. Nou, terwyl ek 'n student was, het ek ook teologie studeer by Tikkies. En was ook dit op sigself was ook 'n moeilike pad. Dit was eers in my derde jaar op universiteit wat ek oortuig geword het dat dit is die beroep wat ek wil doen. Dit is die rigting waar ek wil gaan. Nie net uit 'n finansiële oogpunt uit of uit 'n belangstelling uit nie, maar omdat ek glo dit is 'n roeping. Dit was 'n moeilike pad om hierdie twee wêrelde te versoen, want ek nie verstaan het atletiek of het sport iets te doen met teologie nie, uiteindelik met die kerk. Die realisering van 'n droom, van harde werk, van sukses, van een stapie na die ander ene. Die wêreldkampioenskappe van 2011 waar ek vir Suid-Afrika deelgeneem het in die aflos. En ons het daar weggestap wonder bo wonder, bo alle bedenkinge het ons 'n silwer medalje gekry. Was ons tweede in die wêreld. Dit met 'n nuwe Suid-Afrikaanse rekord. En dis asof jy bo op die wêreld is en sig verloor van wat is belangrik. Een tekst wat mij altijd gedraaid, wat uit die Bijbel uitkom, in een tijd toen ik gesukkel het om mezelf op te tellen en rarig ondersteuning van nabije vrienden en familie nodig gehad het, is Prediker 7 vers 14, waar het stel dat wees blij op die dag van voorspoed, maar op die dag van teespoed sien dit so. Soos die een het God die ander een gegee, sodat die mens, sodat ek, nie sal weet wat vir jou voorlê nie. En ten spyte van alles wat ek wou doen, ten spyte van my drome, het ek agtergekom dat my koninkryk, my ambisies, my doelwitte, is nie noodwendig in lyn met God se nie. En het ek daai teenstelling begin agterkom van atletiek en teologie. En ek moes weer op 'n plek kom waar ek dit kan versoen. En in die evangelies stel Jesus dat die wat sy lewe wil behou, sal dit uiteindelik weer verloor. Markus 8 vers 35. En ek het so vasgehou aan myself. En ek moet harder werk, ek moet meer oefen, ek moet langer ure insit as almal anders. Dat ek besig was in retrospect om my lewe te verloor. En dit was nie totdat ek die Here weer gevind het nie, dat ek weer begin sukses beleef het nie. Nou ek sê nie 'n Christelike lewe is een wat as jy Christus dien dan jy sukses nie. As jy Christus dien dan jy seën in oorvloed nie. Ek sê dat as jy Christus dien, dan dien jy die koninkryk. En dan is jy dood vir jouself, dan verloor jy nie jou eie lewe nie. Jy verloor dit ter wille van Christus. Nou 'n ander gedeelte wat vir my die teologie wêreld, my roeping en my passie vir atletiek, my voorliefde vir atletiek bymekaar gebring het, was Hebreërs 12 vers 1 tot 3. En daarin staan dat terwyl daar so groot geloofskare, die ou vertaling 'n wolk van getuienis rondom ons is, terwyl daar mense vir ons kyk, laat ons alles wat ons pla van ons afgooi. Laat ons dit wat vir ons 'n las is afgooi. Laat ons die sonde wat ons so maklik verstrik, wat ons so maklik vasvang, laat ons dit van ons afgooi. En laat ons die wedloop wat voor ons lê met volharding hardloop. Met ons oë gefestig op Jesus, die volëindiger en die bringer van ons geloof, die begin en die einde van ons geloof. En later in daai selfde teks sê dit weer, fokus op Jesus. Hou jou oë gefestig op Jesus, asof Jesus die wenpaal is waarna toe ons onsself
bywer. En ek moes leer dat om sukses te behaal, om hierdie ambities te hê, gaan nie oor my koninkryk nie, dit gaan nie oor hoe oulik ek is nie, dit gaan nie oor wat ek bereik nie, dit gaan nie oor om tweede in die wêreld te wees nie, om hierdie groot mense te ontmoet nie. Dit gaan eintlik net oor Jesus se koninkryk.